In vanaand se nuus, swaar oornag reën veroorsaak groot skade in die Nelson Mandela Bay Metro slegs maande na vorige vloede. 'n Lewenskwaliteitpeiling toon reuse ongelykhede in gemeenskappe en 'n afname in die algemene lewensstandaard. Goeienaand en welkom by die nuus. Minstens 1 persoon is dood en talle haweloos gelaat na swaar reën in die Nelson Mandela Bay Metro. Talle paaie, huise, voertuie en infrastruktuur is beskadig. Kragtoevoer na talle huise is ook onderbreek en honderde is onder water. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens het 'n vlak 6 waarskuwing vir ontwrigtende reën vir die deel van die Oos-Kaap uitgereik. Baie gebiede wat geraak is dieselfde wat 4 maande gelede deur vloede getref is. Gewoonlike droë vlakte, maar nou onder water. Die Nelson Mandela Bay Metro het die afgelope 24 uur swaar reënval ervaar met meer as 220 mm reën wat neergesak het. Mission Vale, Jubilee Park en Lapland en Kariga is van die gebiede wat die ergste deurgeloop het. Meer as 200 mense is ontruim en haweloos gelaat sedert 3 uur vanoggend. Die flood het baie skade aan my huis gedoen. Alles staan nou onder water. My kleinkinders sit ook so in die huis nou op die oomblik in die water sit hulle wanneer hulle kan nie se uitkom nie. We cannot sleep, man. This is sleeping on the chairs. Everything is wet. It's only the clothes that we have now. I would like to thank the Lord that no one is hurt. What they appeal to the municipality is they must do something about this, the dumping, because the dumping is the cause of this water. Die gebiede was ook in Junie onder vloed. Die provinsiale regering het sy teleurstelling uitgespreek dat die plaaslike regering nie sedertdien ingegryp het nie. This is a serious issue. The disaster keeps on hitting hard on our people disadvantage. So we've got to plan ahead. We can't continue reacting the way that we are. Indeed, prevention is better than cure. Sommige matrikulante kon ook nie hulle eksamens aflê nie. Because of the storm damage to the power lines, they will not be able to write the exam in a fair manner today in Gqeberha. This is affecting about 400 learners. Die metro het tydelike skuilinggebied vir die wat geraak word. Kim Daniels, Afrikaans Nuus in die Nelson Mandela Bay Metro. Gemeenskapslede van die Lalusha informele nedersetting in Clarewood in die suide van Durban het versoek om na 'n meer geskikte gebied verskuif te word. Dit volg nadat meer as 100 wonings oorstroom het na die naweek se ewige reën. Nedersettings in laagliggende gebiede en langs riviere is die ergste geraak. Inwoners van Clarewood het met opruimingswerk begin, maar nog reën word voorspel. 'n Wijkraadslid, Manana Msimanga, het bykans al haar besittings verloor. Sy sê die regering het na die 2022 oorstromings onderneem om die gemeenskap te verskuif. You can see my small baby here. It's not good for her. No electricity, nothing. Nog 'n inwoner sê hy herleef die trauma van die oorstromings in Mei. So there was water here, it was full here. I get no one to help me here. 'n Bejaarde inwoner sê die gebied word deur oorstromings getuister. I'm sleeping in the water 2 weeks. I'm taking the water out. I'm old. I'm 65 years. Mom, I'm staying in Tondolo, but I'm sleeping for the water 2 weeks. Whole night and morning, take the water out, the cloud. Die munisipaliteit sê nooddienste gaan voort om die situasie te monitor en die gemeenskap te ondersteun. Die minister van korrektiewe dienste, Dr. Pieter Groenewald, sê hervorming van die paroolstelsel en die stryd teen korrupsie is van sy grootste uitdagings. Groenewald het sy eerste 100 dae in die amp met die SABC bespreek. Hy sê oorvol gevangenes is 'n bron van kommer en gevangene rehabilitasie is 'n saak na aan sy hart. Programme waar hulle byvoorbeeld kan verder studeer. Ons het programme om byvoorbeeld van ons gevangenes byvoorbeeld te leer lees en skryf, want baie van hulle is ongeletterd. En dan natuurlik het hulle ook maatskaplike dienste en selfs sielkundige dienste. As 'n persoon net 5 jaar of net 10 jaar
gevangenisstraf gekry het. Daarom gaan die persoon, dan word die persoon weer in die gemeenskap uitgelaat. En ek sien dit dat ons het 'n verpligting om alles in ons vermoë te doen om te voorkom dat so 'n persoon weer 'n misdryf gaan pleeg. Druk op die Vrystaatse premier, McQueen Letsoa-Matae, neem toe nadat die valke bevestig het dat hy beweringe van korrupsie en geldwasery teen haar en haar man ondersoek. Die premier se man, Lawrence Matae, is die speaker van die Mangaung Metroraad. Die twee het na bewering omkoopgeld ontvang vir die toekenning van 'n tender. 'n Boodskap waarin die premier en haar man se name genoem word, het soos 'n veldbrand op sosiale media versprei. Dit verskaf besonderhede oor hoe Letsoa-Matae teruggegaan het op 'n belofte wat sy aan 'n kontrakteur gemaak het. Die boodskap wat regstreeks aan haar gestuur is aan die EFF gelek. At this stage, we are investigating allegations, not any particular individual, until such time that evidence that would have been gathered would have directed on the person of interest that should be brought before the court of law. The latter is done so as to protect the integrity of the investigation. 'n Organisasie sonder winsbejag, Mangaung 7, het ook 'n saak teen die betrokke kontrakteur by die polisie geopen. Hulle eis ook optrede teen die hoof van die Departement van Gemeenskapsveiligheid, Paaie en Vervoer, omdat 'n omsigtigheidsondersoek nie gedoen is nie, toe hulle die kontrakteur aangestel het nie. Ons gaan voort. President Cyril Ramaphosa is in Kazan, Rusland, waar hy die 16de BRICS-beraad bywoon. Ramaphosa het ook afsonderlik met president Vladimir Putin vergader. Ramaphosa het gesê hy sal die BRICS-leiers op hoogte bring van Suid-Afrika se politieke ontwikkelings. We formed a government of national unity following our elections in May of this year. So we will have time, as I briefed you on the telephone, but we will have time to talk more about that and inform you how that whole process of governing South Africa with a number of other parties is evolving as we have sought to unite the country, to stabilize the country politically, and we're rather pleased that with your support in every respect we've been able to reach this point in the history of our country. So we continue to see Russia as a valued ally, as a valued friend who supported us right from the beginning, from the days of our struggle against apartheid, right through to now. Dit is die eerste keer dat die nuwe lidlande se leiers byeenkom sedert hulle verlede jaar in Johannesburg by die groepering ingesluit is. Thailand is egter gretig om ook by BRICS aan te sluit. With BRICS, we would share interest in economics and trade opportunities, including digital economy, alternative energy, and of course, in assisting one another to promote in the sustainability development. China en Indië het intussen 'n deurbraak gemaak en 'n ooreenkoms bereik oor hul grensgebied. Na verwagting sal dit die spanning tussen die twee lande verlig. Bly ingeskakel, ons gaan voort net hierna met nog nuus in Afrikaans hier op S3. Die meerderheid Suid-Afrikaners glo die land is op die verkeerde pad en dat dit 'n mislukte staat is. Dis een van die bevindinge van die Gauteng stadstreek oorsig wat data oor stede in die provinsie insamel vir beleids- en beplanningsdoeleindes. Volgens die organisasie se jongste lewenskwaliteit peiling is daar reuse ongelykhede in gemeenskappe en is daar 'n afname in die algemene lewensstandaard. Die Gautengse premier Panyaza Lesufi sê Gautengse inwoners moet besef daar is 'n bestuurskrisis in die provinsie. Onbeheerbare misdaad, 'n gebrek aan dienslewering en korrupsie het Gautengers se geloof in die toekoms van die land geskend. Baie mense se lewensstandaard het gedaal en daar is groot kommer oor die gebrek aan toegang tot kwaliteit gesondheidsorg. Over the years, we've seen a gradual increase of the percentage of respondents utilizing public health facilities, up from around 62%, 60%, up to about 66% now. So more pressure on the public sector, and correspondingly a slight decline in the percentage saying they're using private healthcare facilities. Now, the experiences of each type of facility is different.
Die peiling het respondente se sienings oor dienslewering, die regering en misdaad getoets. Die SABC het 'n beroep op inwoners gedoen om verantwoordelikheid te neem vir hulle lewensomstandighede en te aanvaar dat Gauteng in 'n krisis is. Well, it's the finances of local authorities that are not in good shape. It's the infrastructure that is aging. It can be roads, it can be water, it can be sewer. It's the establishment of informal settlements that are all over, and also the number of institutions that are not functional. Die meeste mense wat aan die opname deelgeneem het, het toegegee dat hulle onveilig in hulle woonbuurte voel en dat hulle nie regeringsamptenare vertrou nie. Die provinsiale regering sê die bevindings van die opname is 'n wekroep dat hy sy dienslewering en kommunikasie met belanghebbendes moet verbeter. Die minister van vervoer Barbara Krisi waarsku dat Transnet en die passasiersspooragentskap PRASA versigtig bestuur moet word om sakeredding te voorkom. Volgens Krisi is die sakereddingsproses genadeloos en tref werknemers swaar. Die minister en uitvoerende beamptes van die entiteite in haar departement het die staande komitee oor openbare rekeninge of skoor ingelig oor die stand van hulle finansies. Krisi is bekommerd oor Transnet en PRASA se finansiële vertoning. Business rescue practitioners were merciless. And I suppose that what we all want to avoid is a state-owned entity ever having to go into business rescue again. Because the consequences for the future of that entity are significant. The consequences for the individuals who work there are extremely dire. Intussen sê die Suid-Afrikaanse lugdiens dat van sy planne uitgestel moes word na die ineenstorting van die Takatsu konsortium. Die ooreenkoms sou 'n 3 miljard rand kapitaalinspuiting vir SAL wees. Die lugdiens sê dat enige kapitaalhupstoot oor die langtermyn welkom sal wees. We are engaging with banks on not to get a loan at this point, but a loan facility as a kind of a buffer. Because while it is debt-free, as you said in your opening, the cash reserves are low and it makes us quite vulnerable should there be any shock. Die komitee is ook ingelig dat die lot van die Mango lugdiens afhang van die sakereddingspraktisyn wat aangestel is nadat die onderneming ineengestort het. It's not for us to say whether Mango will come back onto the market because it's in the hands of the business rescue practitioner who seems to be confident that there is a potential buyer of Mango. Transnet sê dat onreëlmatige en vrugtelose besteding verminder is van 4 miljard rand in die verlede tot 220 miljoen in die geldjaar wat in Maart geëindig het. Tog beloop die instelling se begrotingstekort 1,18 miljard rand. Die Suid-Afrikaanse Federasie van Vakbonde, SAFTU, het die wysigingswetsontwerp op arbeidswette verwerp en sê die wysiging sal die lewensbestaan van werkers bedreig as dit aanvaar word. Maatskaplike vennote het die voorgestelde wysigings aan die wet op arbeidsverhoudinge by Netlak goedgekeur. SAFTU sê artikel 77 gaan inbraak maak op werkers se reg om te staak en formele verhore sal ook nie meer nodig wees wanneer werkgewers werkers afdank nie. With the proposed changes, employers are not obliged to convene a formal disciplinary hearing before disciplining or dismissing a worker. 2, no rights for new and young workers about dismissals. For the first 6 months, younger workers will not have any same protections as other workers against unfair dismissals. To reduce the cost of labor, employers want to amend the initial minimum wage figure to include all benefits a worker receives. The capitalists want to stop continuous use of a Section 77 strikes. Netlak is 'n platform waar die regering, arbeid, besigheid en gemeenskapsorganisasies poog om saam gemeenskaplike kwessies uit te strek. SAFTU sê arbeid het verskillende voorstelle voorgelê wat sonder rede afgekeur is. Sodra Netlak die wysigings by die Departement van Arbeid ingedien het,
word dit na die parlement verwys, maar SAFTU sê hy is nie hoopvol nie, aangesien die parlementslede oorweldigend lede van die RNE is. This GNU is a political conspiracy of the parties rejected by the overwhelming majority of the working class, parties that agree on nothing else except a neoliberal onslaught, parties that want to privatize everything. 'n Arbeidskenner meen die besware deur werkers is geregverdig, aangesien hulle 'n uitdagende ekonomie probeer navigeer. In the past 30 years or so of the Labour Relations Act and an array of labour legislation, there has been a balance between protection on the one side and labour market efficiency. And all the amendments, all rounds of amendments have been seeking to address that. What we are seeing here, though, is that this is a low growth response. It's nothing else but a panic by government and by business to respond to low growth situation. And I think that rightly, unions complaints are justified. SAFTU sê hy gaan buite die parlement betoog tydens die lewering van die Oktober 2024 middeltermynbegrotingsbeleidsverklaring. Kom ons kyk hoe die markte om 8uur vanaand vertoon het. Ons het 'n propvol sport segment net hierna, bly by ons. Die minister van Sport, Kuns en Kultuur, Guyton McKenzie, het die nasionale vroue cricketspan terugverwelkom met die onderneming dat hy gaan veg vir gelyke betaling vir mans en vroue in alle sportsoorte in Suid-Afrika. Die Protea vroue se T20 span het vanoggend op die OR Tambo lughawe in Kempton Park geland, na die span in die eindstryd van die T20 Wêreldbeker toernooi in die Verenigde Arabiese Emirate teen Nieu-Seeland verloor het. Minister McKenzie het die span verwelkom met 'n bos Proteas. Die kaptein Laura Wolfhard en 3 ander spelers was nie deel van die wat geland het nie, as gevolg van verpligtinge in die Australiese T20 reeks vir vroue. Die span het baie goed vertoon by die Wêreldbeker, ondanks die nederlaag in die eindstryd, en minister McKenzie sê gelyke betaling is nou ononderhandelbaar. Ek het gepraat met die leierskap van Cricket SA en met die sportleierskap in geheel. En ek het vir hulle gesê dit kan nie wees dat manne en vrouens ongelyke salarisse verdien nie. Hulle het dieselfde risiko's op die veld, dieselfde beserings. En Cricket Suid-Afrika, ek moet sê, hulle is die leiers as dit kom by gelyke betaal. En hulle is al klaar vooruit en ander sportkodes kan leer van Cricket Suid-Afrika af. En ek wil vandag hier sê, ek gaan nie stop totdat manne en vrouens gelyke salarisse verdien nie. Die minister het dit ook duidelik gemaak dat die spelers nie 'n guns bewys word met gelyke betaling nie, maar dat dit absoluut op verdienste gegrond is. Harry Olivier, SABC Nuus, Kempton Park. Na hulle aankoms in die land, het die Proteas en tegniese personeel Cricket SA se hoofkantoor in Johannesburg besoek. 'n Rooi tapuit is uitgerol en 'n blaasorkes het hulle verwelkom. Van die spelers teenwoordig was die draaier Nonkululeko Mlaba en die aanvangskolwer Tasman Brits. Hulle is 2 van die 3 Suid-Afrikaners wat ingesluit is in die internasionale cricketraad se span van die toernooi. Die Protea kaptein Laura Wolfhard is die 3de en is ook aangewys as kaptein van die gemengde span van die toernooi. Mlaba en Brits gee die eer vir hulle goeie vertonings in die Verenigde Arabiese Emirate aan hulle spanmaats. It's not only for me, but also for my teammates, because if it wasn't for them, I wouldn't be taking those 12 wickets, because we were all in together. They were taking catches, and so it is going to give them credit as well. At the end of the day, it's great to have that recognition, and I'm very proud of Lefty. I mean, Wolf is almost a given with the talent that she has. Very proud of Lefty, but I would exchange that any day to rather win the trophy at the end of the day, because it almost feels like it went,
to waste, to be honest. Intussen sê KSA dat die span se vertoning ontleed en tekortkominge reggestel gaan word. Die span hoop om die 2 nederlae in eindrondes volgende jaar op te volg met 'n sege in die eendag wêreldbeker. We want to make sure by the time we hit England, that our plans are very clear going into next year's Cricket World Cup in India. So the great thing is that the team has been exposed to those sort of conditions. India is die gasheer vir die IKR se eendag wêreldbeker vir vroue volgende jaar in September en Oktober. En dis waar ons moet haltroep vir vanaand. 'n Mooi aand verder. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom uit 'n koel Johannesburg. Kom ons kyk nou na ons weervooruitsigte vir vannag en môre. Vir vannag sien ons, reën word verwag in die noordoostelike dele van die land, dan is daar ook 'n 80% kans vir reën in KwaZulu-Natal en dan ook langs die ooskus. Vir môre, 'n 60% kans vir reën met miskolle word verwag in dele van Mpumalanga, KwaZulu-Natal en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Vir vannag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in die noordelike dele van die land. Dan is daar ook 'n waarskuwing vir swaar reën wat verwag word in dele van die Oos-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Baie mooi weer en sonnig in Gauteng. Bronkhorstspruit 12:27 en dan Johannesburg en Springs albei 'n maksimum van 25. In Limpopo, Messina bereik 'n maksimum van 36, Phalaborwa 20:33 en dan Mokopane 16:32. Mpumalanga, Mashishing 14:24, Ermelo 9:22 en dan Mbombela 18:23. Verspreide buie en donderbuie in KwaZulu-Natal, Ulundi 14:25 en dan Ladysmith 10:24. In die Oos-Kaap koel in die provinsie met reën wat verwag word in gedeeltes van die provinsie, Mthatha 13:20, Graaff-Reinet 10:26 en dan Willowmore 11:26. In die Wes-Kaap baie mooi weer en sonnig in Vredendal met 'n maksimum van 36, Beaufort Wes 11:29 en dan Kaapstad 14:29. Sonnig in Noord-Kaap met Kimberley 9:29 en dan Appington 'n maksimum van 33. In die Vrystaat Botawil 'n maksimum van 30 en dan Bethlehem 5:23. Baie mooi weer in Noordwes wat ons laaste provinsie is. Ons sien Rustenburg en Toskei dan albei 'n maksimum van 34. Dit is dan al van my en die weerdiens. 'n Rustige aand verder.